Goeiemiddag aan ons luisteraars hier op Lighthouse Radio, en dit is gebruikelijk Apostel Frederik, wat die aandienst met die doenie op een sondag aand. Nou, ek vertrouw u, elkeen het een mooie en een geseende sondag gehad, en dat u ook een geseende tyd gehad het by die huis van aanbidding. Nou, ons wil graag ons sondag aand altyd toespits met die evangelie, en enige ander dag toespits met die evangelie. Dat is eintlik geen dag wat uitgesonder moet word vir Godse woord om uit te gaan nie. Die woord van die Here leer vir ons tydig, sowel as ontydig, moet ons sy evangelie verkondig. Amen. Kom ons open eers hierdie uitsending in gebed. Vader, ons gee al die lof en al die eer, want U is waardig om geloof en geprys te word. Daar is geen ander wie ons herken as ons God behalwe U nie. Vader, en ons wil U met alles wat in ons is, met elke asemteug wat ons het, wil ons U naam loof en wil ons U prys. En U wonderdade wil ons besing, en ons wil vertel die grootheid en die goedheid van U, o God. Vader, dankie dat U ons deurgedra het in hierdie dag en ons voorsiening gegee het wat ons nodig gehad het, en dat ons geen tekortkoming gehad het nie. Vader, my gebed is nou met hierdie uitsending dat U die woord sal lei soos wat U wil hê dit moet gelei wees, en dat daar geen werke van die vlees teenwoordig sal wees nie, maar dat U slegs sal spreek deur die Gees, my God. Ek bind enige werke van die vlees in Jesus naam. Vader, ek bid ook nou dat enige werke van die bose magte, die owerhede van hierdie duisternisse werke nou gebind is, wat hierdie uitsending wil enigszins verhoed, of wil verhoed dat enig iemand die woord ontvang in hierdie aand. Ek bid, Here, dat die ore geopend sal wees vir hierdie woord, sodat daar waarlik kan vrywaring kan plaasvind in mense se lewens, Vader, sodat hulle aangeraak kan word en tot die waarheid kan kom in hierdie aand. En ons gee al die lof en al die eer. Heilige Gees, doen net soos wat U wil, is my gebed in Jesus naam. Amen. Ek wil vir u vra om dan saam met my te lees uit die woord van die Here in die Nuwe Testament, Matteus hoofstuk 6 vanaf vers 19. Matteus hoofstuk 6 vanaf vers 19. Nou in my Bybel is dit bladsy 1204, en ek lees soos gebruiklik uit die ou Afrikaanse vertaling vir u. So ek wil graag hê dat u saam met my sal lees. Dis belangrik dat u vanaand saam met lees. Ek wil hê u oë moet sien, en ek wil hê u moet ingestel wees wanneer u gaan lees saam met my waarna ek vir u wil verwys. Nou, baie mense praat so baie en ons sê so maklik, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie ander dinge sal vir julle bygevoeg word. Maar weet ons as 'n kind van die Here, weet ons werklik wat dit is om God se koninkryk te soek? Verstaan ons God se koninkryk? Want ons kan so maklik meegesleer word om iets anders te doen, en dan dink ons is besig om God se koninkryk te soek, of ons is besig in sy koninkryk, en dan soos intedeel glad nie eers daar nie, en dan lei ons gebrek. Want die woord van die Here is baie duidelik in Matteus hoofstuk 6, dat ons het gebrek in ons lewe as ons nie die koninkryk van God soek nie. En vanaand gaan ek vir u baie mooi in 'n rigting invat, en dat u mooi verstaan wat sê die woord van die Here. Wat het Jesus hier direk gesê by die bergpredikasie waar hy besig was om met die mens te gesels oor die skare wat daar saamgekom het, en dat hierdie woord van vanaand werklik waar 'n insiggewende woord sal wees vir jou lewe vorentoe, dat daar verandering sal plaasvind bonatuurlik. Nou kom ons lees wat sê die woord van die Here vir ons hier in Matteus hoofstuk 6 vanaf vers 19, en ek lees tot en met vers 34. Moenie vir julle skatte by mekaar maak op die aarde waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie, maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel waar geen mot of roes verniel nie en waar die diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. As dan lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Niemand kan twee Here dien nie. Want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, want wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie?
Kyk na die voels van die jimmel, hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie by mekaar in die skure nie en toch voed julle jimmelse vader hulle, as julle nie baie meer werk as hulle nie. Wie toch onder julle kan dier hom te kwel 1 el by sy lengte voeg? En wat kwel julle julle oortlere? Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei, hoe hulle arbei nie, hulle spin nie. En ek sê vir julle, dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was, soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag daar is, en morgen in die oond gegooi word, so beklee hoeveel te meer vir julle klein gelowig is. Daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse vader weet, dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Nou, die beklemtoning wat ek het, die skrif waar ek mee gaan beklemtoon vir u vanavond is die skrifvers wat sê, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Nou ons as mens is geneig en dis is maar een natuurlike manier van ons om altyd bekommerd te wees oor dinge. Ons is bekommerd oor die dinge van môre, ons is bekommerd oor ons ou dag, ons is bekommerd, ons is heeltyd in 'n fase van bekommernisse. En dan sien ons dat het eintlik maar teenstrijdig is met Godse woord vir ons wat sy kinders is. Maar ons het nie by die beginsel gekom, namelijk om eers sy koninkryk te soek nie. Nou kom ons kyk gauw, hy sê maar soek eers. Goed, met ander woorde, die eerste prioriteit in jou leven, bo alles is om eers sy koninkryk te soek. Niks is belangriker in jou leven as om die koninkryk van God te soek en sy geregtigheid. Met ander woorde, die eerste prioriteit in jou leven is om God se koninkryk te soek. En dan kan jy oorgaan na die volgende en in jouself energie uitlê en uitleef om ander dinge aan te pak. Maar jy mag nie by hierdie plek verbykom om eerstens God se koninkryk altyd eerste in jou leven te stel nie. Nou Jesus het geweet dat die mense se verskriklik bekommerd oor dinge, daar's altyd 'n beroering oor wat gaan ons maak, hoe gaan ons hierdie situasie oplos, hoe gaan ons die kinders kos gee, waar gaan die klere vandaan kom, waar gaan ons dit. En hier kom Jesus en hy kom gee met hierdie bergpredikasie wat 'n kragtige bediening was in sy tyd, waar hy hierdie antwoord vir hulle kom gee, waarna hulle so na verlang het. Want jy sien, hulle wat hom aangeneem het, het hom hulle Messias gemaak, en hy het hulle koning geword, en hulle het in sy koningskap ingegaan, en dan wanneer jy in sy koningskap inbeweeg, wanneer jy Jesus Christus aangeneem het, as jou persoonlijke saligmaker, dan kom jy in die koningskap van God in, en word jy erken in sy koninkryk, amen. Jy kan nie in God se koninkryk erken word, alvorens jy nie jou hart en jou siel vir die Here gegee het, en op 'n plek van jou lewe gekom het, waar jy die wêreldse dinge neergelê het, en gesê het, Here, ek is nou op soek na U, ek wil U aanneem as my persoonlike saligmaker, ek wil die aanneem as my Messias, en die Messias is koning. En ons sien dan, wanneer ons hom dan nou aangeneem het as ons Messias die koning, dan is ons onmiddellik gekwalificeerd om in sy koninkryk in te beweeg. Dan kom die voorsiening uit sy koninkryk vir jou na vore. Nou kom ons kyk wat sê die woord vir hy. Hy sê baie duidelik, moenie vir julle skatte by mekaar maak op die aarde waar mot en roes verniel en waar die diewe inbreek en steel nie. Die Vader leer hier vir ons, ons sit soveel arbeid en sweet in om al hierdie finansies by mekaar te maak. Ons werk so hard om al hierdie skatte en hierdie dinge te wil hê wat ons wil koop en om alles vir onsself beter te maak. Maar die Here sê vir ons, maar julle is besig om onnodig al hierdie arbeid in te sit, al hierdie dinge wat julle doen. Dit is nie nodig nie, julle het iets gemis. En hy sê vir hulle, maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel,
waar geen mot of roes verniel nie, en waar die dief nie inbreek en steel nie. Met ander woorde, hy sê vir jou, in plaas van dat jy al hierdie arbeid insit, om hierdie dinge op hierdie aarde aan te kleef, en die dinge achter hierdie wereld aan te hardloop, en hierdie dinge wat jy heeltyd wil koop, wil ek vir jou sê, gaan eerder en belê in my koninkryk. Want daar is dit een veilige skat. Dis daar waar het gaan veilig wees vir jou. Want daar kan die dief nie uitkom nie, daar kan die mot nie uitkom nie, en daar kan roes nie intree nie. En dan kom hy en hy sê verder, die lamp van die liggaam is die oog. Hy sê dan, as jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Mense gaan kyk na mense met bekommernisse in hulle lewe. Jy kan die bekommernis in hulle oë sien. Dit lyk asof hulle absoluut in 'n ander facet is, in 'n ander fase is in hulle lewe. Dit hang swaar om hulle. Daar is nie meer die lig wat skyn uit hulle nie. Hulle oë straal nie. Hulle het nie enige verwagtinge nie. Hulle is absoluut op 'n plek in hulle lewe waar dit donkerheid is. En hier sê die woord van die Here vir ons vanaand, hy sê die oog, hy sê die lamp van die lichaam is die oog, en as jy oog dan reg is, sal jou hele lichaam verlig wees. Ek wil vir jou sê, wat sê die woord van die Here hier, dat hierdie bekommernisse in jou lewe maak siektes en krankheid, dit wakker die krankheid aan in jou lichaam, dit beroof jou van Godse seëning, dit roof jou van jou gezondheid. Hy sê, maar as die oog reg is, dan sal jou hele lichaam verlig wees, want jy sien as die lichaam verlig is, halleluja, dan is daar nie plek vir die krankheid in my lichaam nie, daar is nie plek vir bekommernisse nie, nie, daar is nie plek vir depressie nie, nie, daar is nie plek vir selfmoordgedagtes nie, nie, want my lichaam is verlig, halleluja, maar die woord van die Here sê ook, maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele lichaam donker wees, hoe word my oog verkeerd, as my focus verloor het, as ek my focuspunt weggevat het, op die rots Jesus, op my Messias, op die koninkryk van God, dan kyk ek weg uit hier na ander richting, dan begin my oog verkeerd gaan, en het raak donker om my, want ek kan nie die antwoord en die oplossing sien nie, halleluja. Korababa shikiri behetu bo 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 shaba hetu kirababa baba bandire bebe shaba baba bandikeri atere bebendu korobobo shikiri hetu. Hy sê in vers 24, hy sê niemand kan twee Here dien nie, want hy sal die een haat en die ander sal hy lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Hy sê julle kan nie God en Mammon dien nie. Hy verwys wie is die twee Here wat hier na die woord van hom, wat die woord na verwys. Hy sê, dis ek die Here jou God, of dis Mammon, jy kan nie al twee dien nie. Ek wil vir jou sê, dis tragies, hoe die kerk vir Mammon aanbid, dis tragies, hoe die kinders van die Here achter die Mammon Here aangaan, hoe hulle hulle lewe afleef vir Mammon, hoe hulle hulle self buig vir Mammon, dis sweet en swoeg tot werk laat in die nacht, om Mammon te dien, om te sê, ek wil genoeg geld hê, ek wil 'n blank kar ry, ek wil 'n blank huis hê, ek wil 'n mansion van 'n huis hê, ek wil al hierdie hoesal balans in my bankrekening hê. Jy buig voor Mammon, maar die woord van die Here sê vanaand vir jou, jy kan nie twee dien nie, dis of die Here of dis Mammon, halleluja. Hy sê, daarom sê ek vir julle, moenie vir julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor julle lichaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die lichaam as die klere nie? Kyk na die voels van die hemel, hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie by mekaar in die skure nie, en toch voed jou hemelse Vader hulle. Wat sê die woord hier vir ons? Die woord van die Here sê vir jou, as jy my koninkryk eerste stel, as jy in my geregtigheid wandel, as jy doen wat ek vir jou sê, as jy my wil soek in jou lewe, as jy my wil volg in jou lewe, as jy gaan gehoorsaam wees in my lewe, hou man, jy het nie nodig om hierdie dinge te koop nie, ek gaan het vir jou gee, ek gaan vir jou gee hierdie dinge, jy kan ophou om jou sweet te smoeg, om heel dag jouself af te sloeg,
beloof om meer geld in te bringen. Ek wil vir jou vandaan sê, ek het vir jou een antwoord, maar soek eerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid en al hier die dinge sal vir jou bygevoeg word. Jy hoef nie daaraan te aan hard aan te werk nie, man. Jy hoef nie vreeslike harde arbeid in te sitte om een goeie lewe te hê nie. Nee, die Here jou God gaan dit vir jou gee, want die oomblik as jy in sy koninkryk is, is jy onmiddellik deel van daar die koninkryk en raak jy aanspreeklik vir die seëninge wat uit sy koninkryk uitkom, sy versorging vir jou lewe, sy hand en beskerming oor jou, alles wat jy nodig het na sy wil en sy geregtigheid, dit sal hy vir jou gee, sê die woord van die Here. Halleluja. Maar ons bekommert ons so oor die dag van môre. Ek bekommert as ek my kyk na my bankbalans. Ek raak bekommert as ek sien dinge raak maar swaar. Ek raak bekommert as hulle op die nuus wys. Daar's inflasie en rentekoerse wat opgaan. Ek raak bekommert as die rand val. Ek raak bekommert as alles opgaan. Maar ek wil my jou sê, dis omdat jou fokus van die koninkryk van God afgehaal is. Jou fokus is nie op God se koninkryk nie. Jou behoefte is nie aan Godse koninkryk nie, maar by my mond. Halleluja. En dan sê hy vir ons in die volgende vers, hy sê, baie mooi, hy sê, wie tog onder julle kan deur hom te kwel 1L by sy lente voeg. Hy wil vir jou sê, man, waarom, wat help jou bekommernis? Wat gaan jou bekommernis jou enigszins help? Jy is besig om energie te vermors. Jy kan niks doen daar ontrent nie, man. Hou op bekommerd rak en begin weer inkyk en begin weer ingestel rak in my koninkryk. Halleluja. Hy sê, jy sal niks daaraan kan doen nie. Halleluja. En dan sê hy vir ons baie mooi, hy sê, en wat kwel julle oor klere? Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei, hulle arbei nie en hulle spin nie. Luister baie mooi, hulle arbei nie en hulle spin nie, maar kyk na die klere wat God hulle mee gemaakt het. Hulle het nie nodig om enig iets te doen om daar die prachtige klere te dra nie, daar die kleer uit te straal nie. Hulle het nie nodig om enig iets te doen nie. Die woord van die Here sê baie duidelik vir ons, en ons moet oplet, ons moet mooi kyk. Hulle arbei nie en hulle spin nie, hulle sit niks in met ander woorde nie, nie. En so moet ons ook wees, en sê ek sê vir julle, dat selfs Salomo in sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. Halleluja. Hy sê dan as God dan die gras van die veld wat vandag daar is en morgen in die oond gegooi word so beklee, hoeveel te meer vir julle klein gelowiges, nie gelowiges nie, klein gelowiges. En dat sê vir ons verder, daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie, want na al hierdie dinge soek die heidene, nie Godse kinders nie, die heidene, en hy sê, want julle hemelse Vader weet, dat julle al hierdie dinge nodig het. Halleluja, ek word een kind van die Here, wanneer ek hom aangeneem het, en ek met hom een verhouding ontwikkel, en ek by my persoonlijke saligmaker is, en hy my Abba Vader is, en hy die Messias van my leven is, hy sê, dan wil ek vir jou sê, ek jou hemelse Vader weet al hierdie dinge wat julle nodig het. Moet nie soos die heidene dan bekommerd wees oor daar die dinge nie, maar hy kom terug en hy sê, maar soek eers die koninkryk van God, halleluja, en sy gerechtigheid, en al hier die dinge sal julle bygevoeg word. Vanaand sê ek vir jou, hier is die sleutel vir jou deurbraak in jou lewe. Ek wil vanaand vir jou sê, hier is jou deurbraak, die sleutel vir jou deurbraak. Ek het nie 'n saak wat wie sê nie, ek het nie 'n saak hoe jou bankbalans lyk nie, ek het nie 'n saak hoe jou werksomstandighede is nie, ek het nie 'n saak met daar die dinge nie. Ek wil vanaand vir jou sê, soek eers die koninkryk van God en sy gerechtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle
bijgevoeg word. Dit sal vir jou beskikbaar word, onmiddellik, halleluja. Is dit nie awesome nie? As jy doen wat God vir jou sê, jou eerste prioriteit is, om sy koninkryk te soek, halleluja, en sy gerechtigheid, en dan word somme al hierdie dinge vir jou beskikbaar. Awesome is dit nie, halleluja. Sonder dat jy hoef te sweet voor jou aangesig, sonder dat jy 'n cent uit jou sak hoef te haal, en iets te schee om dit te kan ontvang. Nee, hy sê baie mooi vir jou vanavond, hy sê soek my koninkryk en my gerechtigheid en ek stel onmiddellik al hierdie dinge vir jou beskikbaar, onmiddellik. Nou die mense wat prosperity preek verdraai hierdie skrifvers so dat jy meer geld moet saai in een bediening. Nou ek het nie een probleem as met saai nie, dis reg, om te saai is een bybelse beginsel. God seën die wat met een oop hart en een blymoedige hart saai, een gewer, hy die woord van die Here sê, hy het een blymoedige gewer lief. Maar ek wil vir jou sê, wanneer prosperity preachers hierdie skrifvers uit context uittrek, roof hulle jou van Godse seëninge, wat God vir jou sê, ek het dit reeds vir jou beskikbaar gestel, dis jy wat nou die stap moet neem, namelijk om my koninkryk jou eerste prioriteit van jou leven te maak, dan is dit onmiddellik vir jou beskikbaar. Nou ek wil gaan kort vir jou sê, ek wil vir jou sê, ek en jy moet na sy koninkryk streef, maar wat precies is sy koninkryk? Ons moet streef na sy koninkryk, sy koningskrap, sy soevereiniteit, sy autoriteit, sy bewind, beide in hierdie wereld en in die harte van die mens, volgens Johannes 15 vers 15 sê, ek noem julle nie meer diensknegte nie, omdat die diensknegt nie weet wat sy heer doen nie, maar ek het julle vriende genoem, omdat alles wat ek van my vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het, die koninkryk het alles met die jimmelse besigheid te doen, ons moet besig raak met die besigheid van die jimmel en die besigheid van ons meester en ons koning. Jesus het dit as een baie, as jongman het hy dit goed verstaan, hy het dit reeds op een baie jong ouderdom verstaan en hy sê, Lukas 2 vers 49 sê, en hy sê vir hulle, waarom het jy my gesoek, het jy nie geweet dat ek in die dinge van my vader moet wees nie, ek en jy moet in sy voorbeeld volg, ons moet in die dinge van ons vader moet ons wees, ja, soos die Dobie Bible Translation vir ons sê, hy sê, and he said to them, why is it that you have sought me, that you not know that I ought to be occupied in my father's business. Laat ons met sy besigheid besig raak, laat ons met ons vader's besigheid besig raak, en wanneer ons dit doen, dan kom die prachtige belofte, hy sê, die belofte wat hieruit vloei is ongeëvenaar, Matteus 6:33 sê, maar soek eerst die koninkryk van God, en sy gerechtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word, die belofte is dat al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word, wat er ander mens mag verkry dier harde werke, en geluk word jy gewaarborg dier een belofte. Ons weet dat elke ander aangeleentheid, sorg en behoefte sal vervul word, en voorsien word vanaf die een wat nooit sy beloftes breek nie, en dat die dinge wat ons nodig het kan vloei uit die belofte wat ons het van hom af, halleluja. Jy hoef nie daarna te soek nie, jy hoef nie daarna te streef nie, jy hoef het nie na te jaag nie, dit sal eenvoudig na jou toe kom, dit sal jou bygevoeg word, een seën op die andere, die seëning en die guns van God kom na jou toe, sonder dat jy bekommerd of besorg daartoe hoef te wees, en dit is wat jy kan verwag. Die Griekse woord vertaal as bygevoeg word werk, soos word werkwoord word oorgegee, soos jy die koninkryk eerste soek, sal die dinge wat jy nodig het en begeer aan jou oorgegee word. As ons Godse besigheid as 'n prioriteit versorg, dan sal hy vir ons besigheid sorg soos wat hy beloof het, halleluja. En vanavond het ek vir u die sleutel in die hand kom gee. Ek wil vir jou sê, hou op soek op ander maniere, hou op soek op plekke waar die antwoord jou nie gaan wees nie. Die antwoord is nie by jou bankbestuurder nie, die antwoord is nie by die cashflow nie, die bank soek is nie by een of ander lening wat jy moet aangaan nie, die antwoord is by Jesus. Die antwoord is om eers sy koninkryk te soek, die antwoord is om hom eerste prioriteit te maak, sy koninkryk
eerste prioriteit te stellen, alles ander achterna te laat komen. Niks mag eerste wees, behalve Godse prioriteit in jou leven, namelijk om sy koninkrijk te soek, halleluja, en sy gerechtigheid, nie jou gerechtigheid nie, Godse gerechtigheid, dan gaan al hierdie dinge onmiddellik vir jou beskikbaar word, halleluja, en vanavond, I release this word into the atmosphere, into the spiritual realm, Father, I release right now, Father, I release your promise in Matthew 6 verse 33, I release it upon your children, for those who are seeking your kingdom, O God, I release it right now, in the name of Jesus, hallelujah, and we will celebrate your love, we will celebrate your name, we will glorify you, O God, for you are, O God, Father, we repent for following the mammon in our life, we want to bow down before you, O God, and we want to tell this mammons to go and to be depart from us in our life, Father, dat ons al wegdraai van mammon af, ons het so vast besig gerak in hierdie stelsel van hierdie wereld, dat ons vastgevang is in die mammon stelsel, maar vanavond spreek ek ons vry uit die stelsel van mammon in die naam van Jesus, ek spreek die kinders vry uit die stelsel van mammon, en ek bring hulle oor en ek bring hulle deur na die koninkryk van God in hierdie aand, en ek bely dat u die Here is, halleluja. Korobababa shikeri behete, babababababababa shibehetu, barikeri behetu rubababandi, barikeri bebende rabababanda, korobababa shikeri bebende, karababa shikeri bebende, ek ervaar, daar's 'n shift, wat in die atmosfeer plaasvind, as jy vanavond gaan gehoorsaam wees, ek ervaar daar die shift, ek ervaar geopende deure vir jou, jy bid vir jare al, jy soek vir jare, maar jy soek verkeerd, jy is nie besig om Godse koninkryk eerst in jou leven te stel nie. Ek wil vanavond vir jou sê, hou op bekommerd wees oor jou leven en vertrou God, jou skepper, jou koning, vir wat jy nodig het. Ons as kinders van die Here het die skrifvers baie verkeerd uit context getrek wat sê, voor die sweet van jou aangesig sal jy jou brood verdien. Kind van die Here, daardie was een vloek gewees wat op Adam geplaas was. Ek sê nie moet ophou werk nie, maar wat ek vir jou vanavond wil sê is, hou op geld najag. Hou op kyk hoeveel ure kan jy langer werk en minder tyd saam jou gesin hê. Kyk eerder hoeveel ure kan jy insit in Godse koninkryk en dan sal jy sien hoe hierdie dinge vir jou beskikbaar raak waarna jy so in jou hart begeer. Ek wil vanavond vir jou sê, hou op hierdie dinge najag, al hierdie dingetjies wat ons so graag wil koop, dis die groot televisie, dis dit. Soek Godse koninkryk en sy gerechtigheid. Jy weet, ek noem jou TV die een oog duil, want hy profiteer in jou huis, hy profiteer homoseksualiteit, hy profiteer moord, hy profiteer geweld, hy profiteer losbandigheid, hy profiteer al hierdie lelike liefdeloosheid en hierdie ongoddelike onsalige dinge wat plaasvind, hy profiteer het in jou huis, die muziek wat jy na luister profiteer vir jou, want die woord van die Here sê in die tong is gegee mag om te spreek lewe of dood, en daar die een oog duivel profiteer heeltyd hierdie dinge in jou huis en jou instelling wat plaasvind, jou roebord inskop, as ek het so mag noem, jou geprogrammeerdheid begin inskop, en jy begin net so reageer, want op die televisie wil hulle al hoe meer hê, ons moet skuld maak, op die televisie wil hulle al hoe meer vir ons dit aanloklik maak, maar hier sê Jesus vanavond vir jou, moet nie vir jou skatte by mekaar maak, waar die mot en die roes verniel op hier die aarde en die diewe inbreek nie. En maak vir jou skat in die hemel. En jy gaan die beloning ontvang vir daar die skat in die hemel, halleluja. Vanavond moet jy self die Here vra, Here, wat is dit wat jy wil hê ek moet doen?
Heere, spreek in my gees in en sê vir my, Heere, wat is dit wat u vanavond van my vra? Doen dit, sonder om te kyk wat mammon vir jou wil sê, sonder om te kyk wat die landse ekonomie vir jou wil sê, sonder om te kyk wat enige ander vir jou wil sê. Maar vanavond wil ek jou regtig, ek wil jou vra baie mooi, ek wil jou versoek, begin jou skat in die hemel by mekaar maak. Waar is jou las vir siele? Hoeveel siele het jy al in Godse koninkryk ingebring? Hoeveel siele het jy al vir Jesus gewen? Waar staan jou rekening, as ek het so mag noem? Ek wil vanavond vir jou sê, ons is so besig om hierdie skatte van hierdie aarde by mekaar te maak en te vergader. Al hier die goed wat vir een dag achter gaan bly en ons niks gaan beteken. Ek sê nie, jy moet in oulam sakkige huis wees en dan nacht mag nie mooi goed hê nie, dis nie wat ek sê nie. Maar waar is jou eerste prioriteit? Dit gaan bepaal waar jou hart is, sê die woord van die Here. Want waar jou hart is, daar waar jou begeert is, dis waar jou hart is, sê die woord vir ons, halleluja. En vanavond wil ek jy bemoedig om te geskatte vir jy in die hemel te vergader. Ek wil jy bemoedig om alle bekommernisse neer te werp vanavond te hef voor die voete van Jesus. En te sê, Here, ek herken jy as my Messias, my koning. En alles wat in die koninkryk is, is myne. Dis onmiddellik vir my beskikbaar wanneer ek gaan gehoor gee en gaan gehoorsaam wees in die wil. Halleluja. Kom ons bid saam, Vader, baie dankie vir hier die woord wat uitgegaan het. Heere, ek bid dat hier die woord vanavond werkelijk waar verandering in mense se lewens gaan bring. Heere, ek bid vanavond vir daar die deurbrake, daar die plekke wat nodig het om 'n deurbraak te kry. Ek bid vanavond, Heere, dat u vanavond deurbrake sal gee as daar gehoor gaan gegee word aan hier die boodskap in lyn met u wil, my God. En ek sê dankie, Heere, vir elke deurbrake. Ek sê dankie, Heere, vir elke deurbraak vanavond. Ek sê dankie, Heere, vir elke geopende deur. Ek sê dankie, Heere, vir elkeen se antwoord wat nou kom, in die naam van Jesus, halleluja. En ons eer U, en ons loof U, en ons prys U groot heilige naam. Dankie, Abba Vader. Amen. Baie dankie vir elkeen wat ingeluister het. Die Heere sien een en elk van u op hierdie sonnig aand. Mag dit met u wees soos het met jou siel gaan. May you prosper as your soul prosper. That's what the word of God is teaching us. First your soul before any other thing. God bless. God sien elkeen van u en shalom.